Welkom terug bij Oordenking. Soos altyd is voor mij lekker om hierdie saam met julle te doen en net so 'n bietjie tyd te spandeer. Vandaag een meer praktische tekstvers en iets wat ook baie kerklik klink en jy denk maar, ek verstaan nie heeltemal wat het sê nie, maar kom ons lees saam 1 Petrus 2 vers 5. Hy sê, laat julle as lewende klippe inbou in God se geestelike tempel. Julle taak as tempel is om heilige priesters te wees wat geestelike offers bring. God aanvaar hierdie offers juist omdat Jesus Christus die hoekklip is. So dis 'n vers wat jy dink, okay, ek dink hierdie is vir my pastoor, my dominee, my diaken, my selleier, dis vir hulle geskryf, nie vir my nie, maar hierdie is vir my en jou. En wat God sê is ek en jy moet deel word van, ons is sy tempels, en ons moet deel word van die heilige tempel, van hierdie groot tempel, van hom, van dit wat hy bou hier op aarde. En hy bou op my en jou, uit vir Petrus gesê, jy is die rots op wie die tempel gaan bou, maar ek en jy is deel daarvan. Ons is klippe waarop hy bou. Nou, elkeen van ons bou iets. Jy bou aan jou loopbaan, jy bou jou skoolloopbaan, jy is miskien in konstruksie en bou, fisies. Maar allemaal van ons is bou om te bou vir ons aftreeplan, of jy bou in 'n gesin, of waarmee jy ook al bezig is. En wat God hier sê is, maak seker waarop jy bou. Want as jou fondasie nie reg is nie, as Jesus nie jou hoekpilaar is nie, gaan dit val. Die toring van Pisa in Italië, hy staan skeef en hulle het hom al ontruim, want hulle het gesê hy gaan val en toe het hulle hom versterk, dat hy nog 200 jaar kan staan, maar Pisa beteken vleiland. Hy is gebou op die verkeerde fondasie, op iets wat nie kan hou nie. En dis wat hulle daar verkeerd gemaak het, daarom lê hy en leen hy oor. Nou ek en jy ken allemaal mense, en miskien is jy daai persoon wat ander mense ken, wat sy lewe lyk of hy gaan oorleen. Dit lyk of hy in enige oomblik aan mekaar val. En al wat jy vandag jouself moet vra, waar bou ek? Bou ek op mense se applaus, bou ek op finansiële bankstate, of bou ek en doen ek alles wat ek doen op Jesus? Nou, ek weet het klink kerklik, maar prakties gaan kyk aan. Gaan kyk of jy wanneer jy besigheidsbesluite maak, dat Jesus se goedkeuring maak, of het wegdra, of het Bybels is. As jy jou gesin hanteer, is het Bybels, hoe jou vriende hanteer, is het iets wat in die Bybel voorkom wat Jesus sê ons moet geleef, of hoe ons moet leef. As dit is hoe jy jou lewe leef, dan bou jy op hom, en dan hoef jy nie bang te wees, dat jou lewe in mekaar gaan val nie. Kom ons bid saam. Here, dankie dat ons kan deel wees van u koninkryk. Machtige koninkryk wat niemand ooit kan verslaan of laat omval nie. Here, dankie dat elkeen van ons deel is hiervan en dat u ons wil deel maak. Maar waar ons besig is om in ons eie wêreld, ons eie goedjies te bou, mag het altyd wees op u as ons hoekpilaar. Jesus, mag elke besluit wat ons neem in besigheid en as selfs al is ons afgetree, hoe ons geld spandeer, of ons nog klein is, of op skool is, of op universiteit is, mag jy besluite wat ons neem vandag, mag ons jy ken nou. En sê, Here, ek gaan vandag saam met hierdie klomp vriende soen toe, en mag ek daar dinge spreek wat vir jy aanneemlik is, mag ek geselskappe aanknip wat vir jy goed is, of by die werk, of wat ook al. Dis om te bou op jy as ons hoekpilaar, en mag het so wees vir elkeen van ons lewens. Ek bid het in Jesus naam. Amen. Lekker bou, en wat wonderlik hiervan is, is God beperk ons nie. Hier is nie een vers wat sê, ons mag net so hoog bou nie, hy sê, bou so hoog as wat jy kan. The sky is the limit, wil ek amper sê, maar maak seker die fondasie is reg. Lekker dag, tot ziens.